Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Genesis 3 vers 9. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees het soos volg: Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9, ek lees weer. Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9. Kom ons bid. Ons kom voor u in gebed, Vader, in Jesus se naam, en vra dat u ons asseblief vandag die Heilige Gees sal gee, om u woord reg te verstaan en ook sal toepas in ons lewens. In Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy by ons aansluit vir vandag se les. Ons is besig om te kyk na les 1. God se sending aan ons deel 1. En vandag se les vir Donderdag 5 Oktober is die God wat sal terugkeer om ons te kom haal. Johannes 14 vers 1 tot 3 is een van die mees geliefde verse. Jesus se belofte om ons te kom haal. Maar let op die beweegrede vir Jesus om ons te kom haal. Johannes 14 vers 1 tot 3. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As het nie so was nie, sou ek vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan om vir julle 'n plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hoekom? Sodat jy ook kan wees waar ek is, sê Jesus. Kyk hoe mooi kom God se begeerte uit om by ons te wees. Hierdie selfde disipel pen die volgende Openbaring 21 vers 3. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor, sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees, as hulle God. Die volgende aanhaling kom uit die boek Koning van die Eeuwe, bladsy 26. Die verlossingstaak is vol vloer. Die sonde wat voorheen so oorvloedig was, word nou deur 'n veel oorvloediger genade vervang. Hierdie planeet, die plek wat Satan vir homself toegeëien het, word nie net bevry nie, maar ook opgehef. Hier waar die Seun van God by die mens tuis gegaan het, waar die Hemelkoning geleef en gelei en gesterf het. Hier, op die dag dat alles nuut gemaak word, sal die tabernakel van God by die mens wees, terwyl die verlostes van ewigheid tot vergetelheid die lig van God bewandel, sal hulle hom vir sy onbeskryflike gawe, Immanuel, God met ons, loof. Die sendingsdoel van God vir die mens sal uiteindelik bereik word en God se begeerte om saam met ons te wees vervul. Aan die einde van elke donderdag se les in ons lesboekies gaan jy sien dat daar twee uitdagings is. Dit sal jy aan die einde van elke donderdag se les kry in hierdie kwartaal. Ek lees aan u wat die les hieroor sê op vandag se les. Weeklikse uitdaging. Deur hierdie kwartaal nooi ons jou herhaaldelik om doelbewus by God se sending aan die mensdom betrokke te raak. Dit bied jou die geleentheid om self daardie sending raak te sien en eerstehands te ervaar. Benut hierdie afdeling en die belewenisse wat dit bring. Bepeins dit, neem die lesse wat jy daaruit put en deel dit weekliks met die Sabbatskoolles. Daarbenewens sal uitdaging 2 jou tot 'n meer direkte betrokkenheid by God se sending aanspoor. Hier volg dan die eerste uitdagings van hierdie kwartaal se les. Uitdaging: bid eers komende week elke dag dat God jou die hartsbegeerte sal gee om regstreeks by sy sending aan die mensdom betrokke te wees. Uitdaging 2. Maak kennis met iemand wat jy nog nie by die naam ken nie. Dalk een van die bure, 'n kollega, 'n winkeleienaar, 'n minibusbestuurder of 'n skoonmaker. Begin om elke dag om vir daardie persoon te bid. Kom ons sluit af met gebed. Baie dankie, Hemelse Vader, vir vandag se les. Help ons asseblief om hierdie uitdagings ernstig op te vat en toe te pas in ons lewens. Stuur asseblief iemand op ons pad hierdie nuwe week vir wie ons kan bid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.
Baie dankie dat u saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.